Welkom bij Krijns Eredienst. Het is Hervormingszondag. En ons dink vandag, 31 oktober, hoe die Here sy kerk bevry het, 500 jaar gelede, en hier die ryk evangelie van die genade opnuut in die wereld verkondig is. Die Fransman Calvin, sy opgeleide leraars, het 2000 nieuwe gemeentes binnen 20 jaar gestig in Frankrijk, ten spuite van die hewige vervolging. So passievol was hulle oor hier die goeie nuus van die genade. Martin Luther, die Duitse prediker, het ons geleer om met blijdskap voor Godse aangezicht te leef, omdat ons een genadige God gevind het. Hy het ons sondes vergewe, een nieuwe lewe gegee. Daarom praat Petrus ook in sy brief oor, ons moet lewe as Christene, binnen in hierdie wereld, heilig soos God heilig is. Ons is wedergebore uit onverganklike saad, daarom lewe ons voor Godse oor, maar ook voor die oor van die wereld. En hulle moet ons sien, en deur ons Christusse heerlijkheid, so in ons levenswandel as kinders, God maak ons sy naam groot voor die mense. Petrus doen dit op 'n besonder eintlik onverwagse manier, en daaroor gaan ons volgend nadink. En ek nooi jou in jou huis om volgend saam met ons die Here te dank, en opnuut net ons lewe volkome aan hom oor te gee. Kom ons word stil. Here, U is my lewe. Alles wat mooi is, kom uit die hand. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit die hand kom net wat mooi is. U leer ons hoe om te lewe. Amen. Geliefdes, Petrus sê vir die tweede generasie gelowiges, dat hulle Jesus nie persoonlik geken of gesien het nie, maar nogtans glo hulle in Jesus en verbly hulle in hom met 'n heerlike en 'n onuitsprekelike blydskap. Mag die Here ook vir ons op hierdie Hervormingssondag seën met hierdie uitsonderlike en bonatuurlike blydskap. In die naam van die Heilige Vader, Jesus die Heilige en die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons het nodig om opnuut na U woord te luister in ons eie tyd, met 'n nuwe gesindheid en ontvanklike harte. Ons het nodig om te ervaar dat U woord die krag van God is wat ons red. U woord maak lewend, dit gee hoop en moed. Dit breek ou slegte gewoontes en mensgemaakte tradisies. U woord maak ons gedagtes en ons harte nuut, Here, sodat ons optrede ook skoon, goed, mooi kan wees. Ons verhoudinge heilig tot eer van U naam, want ons word ingetrek in die heerlike onderlinge band as Vader, Seun en Heilige Gees. Kom raak ons nou aan, Here. Kom open ons oë in Jesus se naam. Amen. Ons lees nou saam uit Psalm 34 en 1 Petrus hoofstuk 3. Petrus roep die gemeente om eensgesind en vol medelee, goedhartig en nederig te wees. Ons moet leef soos Jesus ons geleer het, en nie 'n belediging antwoord met 'n belediging, of 'n erger belediging, of kwaad met kwaad nie, deur terug te slaan, terug te betaal. Ons moet eerder antwoord met 'n seënwens, want so sal ons die seën van God verkry. Hoofstuk 2 pleit hy dat hulle alle kwaad moet los, soos pasgebore kindertjies moet smag na hierdie suiwer geestelike melk, sodat hulle daardeur kan opgroei en egte geluk kan vind. Want julle, sê hy, het mos self ervaar, beleef, ondervind dat die Here goed is. In 1 Petrus 3 het ons gesien, haal hy Psalm 34 aan wat sê, as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, en wat daarop volg, maar kom ons staan hier stil by hierdie interessante gedeelte. As iemand die lewe lief het, het jy die lewe lief. Wat beteken hierdie woorde? Vir my beteken dit, as jy die lewe lief het, leef jy in die oomblik, jonk of oud. Dis jy as jy jou lewe hoog ag en glo dat jou lewe kosbaar is. Dis die iemand wat tyd as 'n gawe uit die Here se hand ontvang, en weet, jy kan dit nie terughou of keer nie, maar jy kan tyd waardeer as 'n gawe van God. Ek het die lewe lief. Ek het dit ontdek weer die afgelope tyd toe ons saam met ons kinders by die breë rivier kon whiteboard, of althans ons kinders, en ons saam met die kinders op die chariot kon vaar agter die boot, so 'n rubberbootjie wat baie rondspring in hierdie woeste golwe. En my klein seentjie se hier onder my arm klein jassie, en ek is half bang in hierdie vreeslike golwe. Maar hy sing, en sy gesiggie straal, en sing die hele tyd.
En sommer gauw was my vrees weg en kon ek en hy die oomblik so vasthou. Watter oomblikke kan jy aan dink? So vertel David Anderson ook van 'n geleentheid toe as jong pa saam met sy kinders hulle die aand gaan nag sê. Sy dogtertjie het 'n nagsoen gegee en die teken van die kruis op haar voorkoppie gemaak en gesê: "God het jou, Angie, spesiaal gemaak. Ek is lief vir jou." Toe hy na haar naweekkamp saam met die tieners teruggekom het, het hy die maandagoggend nog geslaap toe sy dogter saggies in die kamer inkom op pad skool toe. Sy kombers optrek onder sy kin, die teken van die kruis op sy voorkop maak en fluister: "God het papie spesiaal gemaak en ek is lief vir papie." Sulke oomblikke laat mens besef hoe kosbaar die lewe is. Hoe kan mens nie die lewe lief hê as elke sonsopkoms die aarde in goue kleure verf en 'n klein kiwietjie met kiriebeentjies kordaat voor sy ma hulle uit hardloop om die nuwe dag te groet nie? Het jy die lewe lief? As jy ja antwoord, kan jy dalk ook met aandag luister na die res van hierdie woorde: as jy die lewe lief het en 'n lang lewe begeer. Mense het in die Bybelse tyd nie sommer ouers 35 jaar geword nie. Daar was nie medisynes en antibiotikas en skoonoperasiesale wat later toerusting gehad het nie. Nogtans sal byna alle mense erken: ek wil graag lank lewe. Wat is lank in jou gedagtes? Miskien soos jou ouma, 82, soos oupa dalk, 98, dalk is 50 stokoud in jou boek. Wag maar, jy is gouer daar as wat jy dink. President Lincoln het gesê, almal wil lank lewe, maar niemand wil oud word nie. Ons sal nie net lank wil lewe nie, maar lank en gesond en vol lewenslus. Om Psalm 103 sing Dawid dat God ons nie net die goeie in oorvloed laat geniet nie, maar ons jeug ook nuut maak soos die van 'n arend. Het jy die lewe lief? Wil jy ook lank lewe? Dan sal jy dalk die derde vraag ook wil antwoord: wil jy lank lewe om die goeie te geniet? Die woord geniet is 'n woord wat baie Christene nie raak lees in die Bybel nie. Hulle lees baie raak sonde en skuld en slegte begeertes, wat jy alles moet sy-stap en vermy in die lewe, soos 'n goeie buitesenter. Maar hulle lees nie raak wat ons alles kan dink, kan doen, hoeveel vryheid Christene regtig beleef nie. Dink aan Filippense 4, wat ook al mooi, goed, lieflik en loflik en rein is, daarop moet jy julle gedagtes rig. En daar is so baie wat goed en mooi is. John Ortberg sê, dink net aan hierdie woorde, whatever, whatever, so wyd soos die see. Dink aan 1 Timoteus 6, ryk mense moet hulle hoop vestig op God, wat alles in oorvloed gee vir ons, om te geniet. Hy gee alles aan ons, om te geniet. Hier op aarde gee God vir ons wonderlike genietinge, soos kos en drank, een lekker braaivleisvuurtjie, die roep van 'n visarend, lag en skerts van goeie vriende, die saamwees met familie en ja, medegelowiges. Hoe het ek dit nie gemis die afgelope maande om saam kerk toe te kan kom nie? Wil jy die goeie geniet? Wil jy weet wat is God se resept vir ware geluk? 'N lewe wat jy kan lief hê, waarin jy elke nuwe dag met 'n glimlag kan groet. Tema vandag is hashtag geluk, hashtag God. As 'n jong skoolseun het een van ons jeugleiers gesê, elke oggend begin hy deur die gordyne oop te trek en uit te roep, dis die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. As jy 'n baba of kleuter het, gaan jy meer gereeld opstaan en doen dit ook met 'n dankbare hart, al is die nag lank. Die geheim lê in hierdie woorde, geniet die goeie. As jy nie daarop uit is om dit wat sondig en sleg en verkeerd is te geniet, stuur jou lewe af op 'n ramp. As jy in jou lewe direkte lyn getrek, byvoorbeeld is in genot en kos, en jy elke keer as jy eet nie kan ophou eet nie, al is jy versadig, omdat jy jou troos of lekker laat voel, het jy probleem, dan word ons eintlik verslaaf van kos. As jy elke dag op jou foon na bikinie meisies of kales kyk, en jy dink geluk draai net daarom, dan gaan jy naderhand begin dink, elke meisie is net bedoel vir jou eie plesier. Gaan jy verhoudinge baie plat en baie oppervlakkig wees? Hoe boring om so te leef. Vir duisende meisies kan jy nou bekyk en wat 'n verskil gaan dit maak aan die kwaliteit van jou lewe? Gaan dit jou kennis vermeerder? Gaan dit vir jou beter mens maak? Gaan dit jou help om nuwe vaardighede aan te leer? Motiveer dit jou vir die lewe? Kan jy daaroor met mense gesels, met jou meisie gesels? Dit maak eerder moeiliker om te gesels.
Al is jy een goeie Christen meisie het. Stephen Covey skryf in sy boek oor gesinne dat die onderwijsers een probleem in die klaskamers in 1950 anders was as vandag. Toe het onderwijsers moeilikheid gehad met kinders wat kauwgom kou, kinders wat onderling gesels. In 2020 is dit dwelms en seks, geweld en gewere en grootskaalse swangerskappe. Wat nou nog van hier in Suid-Afrika? 25% van hoërskoolkinders in Amerika ly vandag aan seksueel oordraagbare siektes. Hoe verskriklik dat een jong mens so die lewe moet ingaan. Maak die lewe vir jou makliker deur versoekings te vermy. Maak jou kop vol goeie dinge, dis soos 'n rekenaar. Trash in, trash out. Goeie dinge in, goeie dinge uit. Wil jy die goeie najaag? Wil jy graag die lewe geniet? Dan moet jy God se resept vir geluk verstaan. Hashtag God, hashtag geluk. Daar moet 'n band kom in jou gedagtes en jou kop tussen God en geluk. En hoe werk dit? Petrus sê, hou jou tong in toom. Doen die goeie, jaag vrede na. Dis God se resept. Ek het gister lekker potjiekos gemaak met 'n heerlike resept en so gee Petrus vir ons hierdie resept. In jong mense se taal, hutsmerk geluk. Nou het ek julle uitgebou vir 'n sjokolade. Wat is 'n hutsmerk? Dit is 'n hashtag. Maak in jou kop hierdie verbind tussen God en geluk en doen dan wat hy vra. Die eerste instansie sê hy, byt jou tong vas. Moenie kwaad praat van ander nie. Moenie jok nie. Dink voor jy praat, nie na jy gepraat nie. Ek wil sal iemand sê, maar ek het dit in die hitte van die oomblik gesê. Hoe kan jy dit anders doen? Byt jou tong vas, haal eers diep asem, kyk eers die situasie, het voor die gil of pa of ma of jou vriendin, gaan koel eers af. Dit is toch iets wat ons by ons grootouers kan leer. So baie van hulle sal nie slegte woord oor iemand anders sê nie. Hy sal altyd soek na iets moois in iemand se lewe. En ons preekwerkgroep het Dominee Betty Madrey gesê, vir tieners is hierdie teks so belangrik, want tieners kan mekaar so uithaal op sosiale media. Dink bietjie, gee eerder komplimente of eerder kritiek. Praat jy die waarheid? Die waarheid is vir gelowiges baie belangrik. En in vandag, in tye waarin die waarheid dikwels verdraai word, in huise, kerke, howe, waar bedrog ons land se nasionale sport geword het, veral in regeringskringe, moet ons mekaar gedurig oproep. Die waarheid lief te hê en net die waarheid te praat. Maar dis nie net ons tong nie, soek ons hande. Bly weg van die kwaad, doen die goeie. Bly weg van die kwaad. Dit is toch wonderlike goeie raad om die lewe vir jouself baie makliker en lekkerder te maak. Bly weg. Alles waarskiet in slegte geselskap, sê hy. Hulle bederf goeie morele sedes. Dit is die vrot van een appel wat allemaal in die pakkie laat verrot. Spreek waarskiet in slegte vriende. Versigtig. Hulle kan jou in die donkerte invat. Kyk maar na Spreuke 1 waar een jongman sy vriende om aanmoedig. Saam met hulle iemand sy huis te gaan beroof. Of lees Spreuke 7 oor die slegte vrou wat die jong man verlei met haar glibberige tong. Of onthou jy van die sterk man Simpson wie sy vrou Delilah aanhou karring tot sy die geheim uitvind en sy krag van hom beroof en hom aan sy vyande oorlewer. Bly weg van die kwaad. Jy maak die lewe vir jouself bitter en goor verander. Want Petrus se gemeentelede was vroeër mense wat as Grieke gebid het tot Minerva of Zeus en hulle bestaan, sê hy, was sinloos. Toe julle God nog nie geken het nie, was julle lewe beheers deur julle sondige begeertes, losbandigheid, welis, dronkenskap, swelg en drinkpartye, te veel eet en drink, afskuwelike afgodery. Hulle vind dit nou vreemd dat julle nie meer saam wil speel en so leef nie. Hulle sal voor God moet antwoord oor hoe hulle lewe. Daarteenoor moet julle as gelowiges nou self beheers en nugter wees, ook in julle denke, sodat julle kan bid. Vra jouself elke oggend, wat kan ek doen wat goed is? Here, wat wil jy hê? Hoe kan ek my ouers help? Kan ek ontbyt maak saterdagoggend? Kan ek ma 'n bietjie afgee, self die kombuis opruim? Kan ek pa help in die tuin? Jesus het ons geleer, dit maak mens gelukkiger om te gee as om te ontvang. Om ander te help, eerder as om self gehelp te word. Wat kan ek vir my vriende doen? En ja, dit is nie om hom toe te laat om my huiswerk af te skryf nie. Dit is eerder om hom aan te moedig, om dit self te probeer en raad te gee en sê, ek weet, jy kan dit regkry.
Doen wat goed is. Geef van jou toebroodjies vir iemand wat nie. Help iemand om werk te kry. Luister na iemand wat zwaar kry. Bid vir iemand. Gaan besoek iemand in herfstland of doen iets vir Huis Bermuda, sy dogters. Paulus sê vir ryk mense in 1 Timoteus 6, julle moet ryk wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsaam. Maar dit begin by ons gesindheid. Marius Marais het vertel dat hy sy oggend opstaan en besluit om vriendelik te wees, verander sy hele belewenis van daardie dag. As iemand groet in die winkel en vra, hoe was jou dag? Of sommer net 'n bietjie meer geduldig bestuur, maak dit jou dag anders. Gaan besoek mense in die tronk, saam met Kobus Marais hulle. Gee 'n Bybel vir jou huishulp. Ons huishulp het haar Engelse Bybel teen haar vasgedruk en uitgeroep, my own Bible for the first time in my life. Elsa Bezitsman, die kabaretkunstenares, het 'n nier geskenk vir haar suster se dogter, Rita Skuman, wat al sedert haar kinderdae sukkel met nierprobleme. Goed doen, liefde in aksie, dit raak mense se hart. Sebastian het vertel hoe belangrik dit vir hom is en hoeveel sin dit aan sy lewe gee om goed te doen aan ander. Een van ons lidmate deel broodjies in Johannes Evangelies uit. Vir werklose mense, vir mense van alle kulture, so het hy vir een skool in Kempton 1500 van hierdie evangelies geskenk. En God word verheerlik. Maar die derde is, soek vrede en jaag dit na. Jesus is die vredemaker en Petrus sê, ons moet mekaar vind, ons moet mekaar leer verstaan. In hierdie vreemde omgeving, tussen baie heidense mense, het hulle swaar gekry. Hierdie jong Christen is gevang, onskuldig in die tronk gegooi. Daarom vra Petrus, wie sou julle kwaad doen as julle julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat goed is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees nie. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle belaster oor julle goeie lewenswandel in Christus skaam kan kry dat hulle kwaad van julle gepraat het. In Hoofstuk 3 vers 13 tot 17. As jy vredemaker of 'n bekleier, wat 'n geur versprei jy, haat of liefde? David was 'n baie dapper soldaat, baie geveg. Van kleins af 'n soldaat en 'n volksheld. Maar sy skoonpa wil doodmaak die koning Saul en David kry die kans om hom in die nag in sy slaap van kant te maak, sny 'n stukkie van sy kleed af en die oggend wys hy vir koning Saul: ek kon jou doodmaak, maar ek het jou lewe gespaar. Ek gaan jou nie kwaad vir geld nie. Doen dit. Volg David se voorbeeld, nee, volg Jesus se voorbeeld. Wees 'n vredemaker by die huis, by die werk, by jou skool. Jou voorbeeld kan dalk selfs 'n boelie in die klas help om sy gedrag te verander en anders te leef. Hoe kan ons dit volhoubaar doen? Corrie ten Boom het in Duitsland gesprekke met jong mense gehad na die Tweede Wêreldoorlog en een jong man het gesê, ek voel nou gelowig en gemotiveerd, maar hoe sal ek kan aanhou om hierdie goeie dinge te doen, weg te bly van die slegte? Sy het geantwoord, my pa was horlosiemaker. En as iemand horlosie instuur wat gereeld tyd verloor, het hy dit nie self reg gemaak nie, maar na die fabriek toe gestuur. En as hulle hom reg gemaak het, het die horlosie vir altyd perfek en goed tyd gehou. Jy ken die groot horlosiemaker. Jy ken vir Christus. Laat hy jou gees en gedagtes nuut maak. En dit gaan hou en hou. As jy struikel en val, dan kan jy terugkom en vra vergewe my. Wil jy gelukkig leef? Wil jy die goeie geniet? Volg dan God se resep vir geluk. Hou jou tong onder beheer. Bly weg van versoekings en die kwaad. Doen wat goed is. Soek vrede en jaag dit na. Ek het hierdie keuse in my lewe gemaak. En ek kan maar net vir jou vertel, elke keer in my lewe, wanneer ek hierdie dinge doen en leef en so naby in die Here leef, ervaar ek 'n diep en 'n onbeskryflike vreugde en baie groei in my geestelike lewe. Maar in tye wat ek dit nie doen nie, is my geestelike lewe vaal en sonder fit en sonder energie en vreugde. En byt vas, volhard hierdie krag van die Gees. Die Here sal jou help om dit te doen. Kom ons bid. Here, maak ons vol blydskap. Ons wil U ken en lief en eer.
Wie anders, Here, as U kan vir ons leer wat ware geluk is. Die bose wil ons jong mense verlei, maar help ons om saam met ons Christen vriende op U pad te kies. En dit met soveel oortuiging te loop, dat mense wat verlore is sal sê, ons wil ook soos julle wees en so lewe. Wys ons hoe om volgelinge van Jesus te word. Dankie dat ons nie net vir 'n kort rukkie vir U hoef te dien nie. Dat ons lewenslank vir U kan volg, dat U my nooit sal begewe of verlaat nie. Ek prys U, liewe Heer, dat dit vir my elke dag net 'n groter voorreg is om U lief te hê en U te dien. Almagtige God, dankie dat U vrede in ons harte gee. Help ons om vredemakers te wees. Help ons om ons tong te weerhou van kwaad praat. Help ons om versoekings te vermy en om die goeie te doen. Op baie praktiese maniere. Dankie dat U vir ons soveel kanse gee om siekes by te staan, armes te help, mekaar te bemoedig en vir mense te bid. Ons eer U. My liewe Kreiner, mag jou lewe van vandag af makliker wees. As jy versoekings vir my, dit vir jouself makliker maak om sodoende gehoorsaam en dankbaar voor die aangesig van Here te lewe. Dit bring egte hervorming, nie net in mense eie lewe nie, in jou huis, in jou skool, in jou besigheid, in 'n land as mense so begin leef en aanhou om op hierdie weg te stap. Kyk nou asseblief na hierdie afkondiging en vra Here, waar kan ek dien, uitreik en help, veral ook in ons belangegroepe? In hierdie 10de maand het soveel mense gegee, omdat hulle omgee, nie omdat hulle voel hulle moet nie. Psalm 50 lees ons, dat die Here nie afhanklik is van ons offers nie. Hy sê, lof is die offer wat jy aan God moet bring. Betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy moet my eer. In 2 Korintiërs 8 vertel Paulus dat gelowiges selfs meer gee, bo hulle vermoë gee, as hulle hoor van ander wat swaar kry. So maak Christene met omgee harte. Mag die Here julle elkeen baie ryklik seën, ook met gesondheid en krag en wysheid om julle werk goed te doen en julle inkomste en uitgawes tot sy eer te bestuur. Ons doen ook ons bes om dit met die Here se geld te doen in Kruin gemeente self. Kom ons sing nou 'n loflied tot eer van die Here. Here van die heiliges, U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. Die liefde sal vir ewig staan, die liefde sal ook my kom haar, ek sal sing. Ek sal sing. En die geest en die bruid roep uit, ons wag, ons verlang, na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, riep die mens wat voor U staan. Kom, Heilige Geest, reinig ons, vir die bruiloft van die Lam, Jesus, kom, Jesus, kom, Jesus, kom, toch gauw kom. Here van die ewigheid, oorwinnaar van die laaste stryd, ek sal sing. Ek sal sing. Die liefde sal vir ewig bly, die dag sal kom, die nag verdwyn, ek sal sing. Ek sal sing. En die geest en die bruid roep uit, ons wag, ons wag, ons verlang, na U Heer, na U Heer. Kom, Jesus, kom, vir U bruid, riep die mens wat voor U staan. Kom, Heilige Geest,
van die Lam. Kom, Jesus, kom, vir die bruid, breed die mens het voor die staan. Kom, Heilige Geest, reinig ons, vir die bruiloft van die Lam. Jesus, kom, Jesus, kom. Jesus, kom toch gauw, kom toch gauw, kom. Ontvang die Heere sy seën. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn. Die Heere sal jou die krag gee om die lewe vir jouself makkeliker te maak, deur versoekings te vermy. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef, zodat jij wat die leven lief het en lang wil leven om die goeie te geniet, dit zal doen tot eer van zijn naam. En die Heere zal jou gebede verhoor en aan jou sy wonderlijke vrede gee. Amen. Mag jij een lieflijke week hee. Ons skriflesing vandag is uit Psalm 34, Psalm van David, en hierdie gedeelte word herhaal in 1 Petrus 3. Kom ons luister na Psalm 34. Kom kinders, kom luister na my. Ek wil julle leer hoe om die Here te dien.